Jippie, graad 11, ons doen nog steeds parabole, dis goeie nuus mee, ek hoop jy love ook hierdie parabole. Goed, ons het nou die parabole geteken, die een met die P en die Q waarde, en het ons parabole geteken, wanneer die vergelijking het, AX kwadraat plus BX plus C. Nou gaan ek jou een skets weergee, en vir jou vra, bepaal die vergelijking van die parabool. Nou voor ek dit doen, wil ek net gaan vir jou wys hoe om dit te kry. Sê nou maar, ek geef jou een skets wat so lyk, dan kan ek sien, ek het net twee x-afsnitte. Nou, hoe gaan ek nou maak om die vergelijking te kry, want ek het nie die draaipunt nie. Ek kan miskien nog die symmetrie as bereken, want hy lê in die middel, maar ek het nie die y-waarde nie. So, om dit te gaan doen, vat ek jou eerst terug na waar ek vir jou een vergelijking gee, en dan vraag ek vir jou om die x-afsnitte te bereken. Goed, hier gaat ons. Sê nou maar ek het die funksie van fx, en hy is 3x kwadraat plus 6x plus 9, en ek vraag, kry vir my die x-afsnitte, dan maak ek y en 0. Dan haal ek 3 gemeenskaplik uit, en ek ontbind hom in faktore. Dan gaan jy al twee kante deel met die 3, en dan kry jy die 2 x-afsnitte is min 3 en 1. So daar is die x-afsnitte by min 3 en 1. Right, so, as ek nou van die antwoorde af terug wil werk om die vergelijking te kry, sien ek hierdie omkringde 1 is die belangrike deel wat ons nodig het. Ek het die antwoord, as ek die min 3 oorvat, dan word ek 'n plus 3, en die 1 oorvat, dan word hy 'n min 1. So die hakkie gedeelte kry ek baie makkelijk van die 2 x-afsnitte. Maar dan is daar nog 'n getalletjie daarvoor, en dit kan ek sien is dieselfde as die a-waarde in die paraboolse vergelijking. So om 'n vergelijking te kry waar ek 2 x-afsnitte vir jou gee, kort jy 2 x-afsnitte en nog enige ander punt, en dan sal jy die a-waarde kan kry, die hakkies uitmol en die paraboolse vergelijking kan bereken. Goed, so die nuwe vergelijking wat ons kan kry, om 'n vergelijking van 'n parabool te bepaal, is dan hierdie ene. Hy kom dan van daai en af, y is gelijk aan die a-waarde wat ons wil bereken, x1 is die 1 x-afsnit, en x2 is die ander x-afsnit. Right, baie belangrik net, hierdie is nie 'n standaard vergelijking vir 'n parabool nie. So jy kan nie daar eindig nie, jy sal moet vir my die hakkies uitmaal, en dan eers om in die standaard vorm kan skryf. So maak seker, jy stop nie daar nie, maar jy maal die hakkies uit. Goed, so kom ek toe gou 'n voorbeeld, ek gaan sommer die redelike toetie vir jou wys, ons gaan dan nie stadig dit doen nie. Sê nou maar, ek gee vir jou 'n parabool, ek gee nie vir jou die draaipunt nie. So jy kan nou nie meer die P en die Q metode gebruik nie, ek gee wel vir jou die x-afsnitte, so ons gaan definitief hierdie formule gebruik. Vervang dan die 2 x-afsnitte in, die minus 3, minus minus word dan 'n plus, en dan moet ek vir jou nog 'n punt se koördinaat gee. In die geval was dit die y-afsnit, so dis 0 en 'n 6, in die plek van die x vervang jy 0, en jy kan vir a bereken. As ek dan die a-waarde het, vervang ek hom terug daarin, maar jy kan nie daar stop nie, jy moet eerst die hakies nou uitwerk, en dan die minus 2 inmaal, om die finale antwoord te kry. Right, so nou kan ons vra, watter manier gaan ek nou weet, watter soort vergelijking gebruik ons, as ek 'n vergelijking van 'n parabool wil kry? Right, daar is nou 3. Die ene is, by hierdie met die P en die Q, gebruik jy net as jy 'n draaipunt het, dan gebruik jy die P en die Q. Nou wanneer gebruik ek dan hierdie een met die x1 en die x2? Daai x1 en x2 is die x-afsnitte. So wanneer ek die x-afsnitte het, gebruik ek hom. En wanneer gebruik ek dan hierdie ene ax kwadraat plus bx plus c? Ek hoop jy kan raai. Ja, jy gebruik hom nooit. So jy gebruik die draaipunt formule of die x-afstand formule, maal die hakkie uit en dan kry jy hom in daai formaat. Gebruik die x-afsnit metode, maal hom uit, dan kry jy hom in daai formaat. So moet nie van hierdie een se formaat af probeer die vergelijking kry nie. Hulle vang nie, hulle vra wat soos die lyk. Hulle sê, bepaal in hierdie funksie ax plus bx die waarde van a, b en c, en dan gee hulle vir jou 'n skets. Ek het nou nie eers waardes ingeskryf nie.
En dan doen jullie een examen en jullie denken, oeh, hulle sê, ek moet hom gebruik. En dan probeer op alle snaakse gelijktijdige oplossing van vergelijkingsmaniere om A, B en C te krijgen. Moet het niet doen nie, gebruik of daai ene en maal hulle uit. Dan krijg je die A, B en C waarde. So moet nie hierin gebruik nie. Gaat en dan bij jou huiswerk, het ons een paar baie oulike sommetjies gegee, waar ek kan vir jou sê, maak rowwe sketse. Nou hoor mooi, perfectioniste, een rowwe skets is een wat net sê naast en by waar lê die grafiekie. So jy gaan nie precies kan sê waar sy nie, en selfs partykeer nie eers weet of hy bo of onder die x-as lê nie, dan maak jy net een rowwe skets met die inligting wat hulle vir jou gee. Nou ek het vir jou ietsie bygegee wat nie in jou handboek nou was nie, en dit is daar gogmarotjiekie. Ek hoop jy weet wat beteken dit. So hulle sê vir jou, teken nou een of ander parabool, die A-waarde is positief, die B-waarde is negatief, en kleiner as 0 beteken negatief, en die C-waarde is positief. Nou, ek hoop jy het nou al een paar keer gesien toe jy huiswerk gedoen het, die C-waarde by so'n vergelijking is waar x gelijk aan 0 is, dit beteken dit is die y-afsnit. So hierdie ene dui die y-afsnit makkelijk aan, daai ene dui die vorm makkelijk aan. So A groter as 0 beteken dadelijk vir my, dit is een smiling parabool. C groter as 0 beteken, hy gaan iewers die y-as daarbo kan die x-as sny. B kleiner as 0. Al waar jy die b-waarde regtig nodig het, is waar jy wil bepaal wat is die simmetrie as. So ons gaan daar formule min b op 2a gebruik, om te bepaal wat die kant lê hierdie parabool. Nou, ek weet al klaar, die minus is daar, die b-waarde is een negatief, so ek vervang die b ook met een negatief, nie een negatief 1 nie, net een negatief, en dan onder die lijn 2, die a-waarde is een positief, so ek kan hom vervang met een positief. So wat die kant lê die simmetrie as, is hy positief of negatief? Een minus en een minus is een positief, daai is een positief, so hierdie simmetrie as is aan die positieve kant. So ek weet definitief nou hierdie parabool gaan aan die rechterkant iewers lê, hy gaan iewers die y as positief sny, en hy moet een smiling parabool wees. Nou al hoe ek gaan weet hoe hoog lê hierdie parabool, is as ek hierdie ook vir jou gaan bysit. Wat beteken daai? Delta is groter as 0. Nou ek hoop jy kan onthou by die aard van die wortels. As ons sê delta is positief, dan beteken dit vir jou dat ek weet ek kry reële antwoorde. Ander woorde, en hulle is ook nie gelijk aan 0 nie, so dit moet twee apartes wees, ongelijke wortels. So hierdie sê vir jou, ons gaan 2x afsnitte hê. As jy sien, daar staan, delta is kleiner as 0, het jy geen x afsnitte nie. Delta gelijk aan 0, dan beteken dit, hy het net 1 wortel, so hy gaan die x as net by 1 plek raak. So hierdie grafiek, smiling, en hy lê daai kant oor, nou het ek hom klaar verkeer geteken, en hy sny hom 2 keer, so hy gaan rowweg daar lê. Ek skies nou vir daai foutjie, so maak seker hy het 2 x-afsnitte, so hy gaan die x-as by enige 2 plekke sny, en hy moet 'n positiewe simmetrie as lê. Right, kom ons doen gou nog ene. Hulle sê A is negatief, hulle sê B is negatief, hulle sê C is negatief, en hulle sê delta is 0. Right, so A negatief beteken, is 'n sad parabool, C negatief beteken, hy sny iewers daaronder. Delta gelijk aan 0 beteken, hy gaan die parabool, gaan die x-as net iewers raak. Hy gaan nie deur nie, hy lê ook nie onder of bo nie. Right, so kom ons werk gou uit wat die simmetrie is. Is min b op 2a, die b-waarde is 'n negatief, die a-waarde is 'n negatief, een negatief en een negatief is een positief, gedeel deur een negatief, so ek kan sien, hierdie een symmetrie is een negatief. So as ek een rowwe skets gaan teken, weet ek, die symmetrie is negatief, so hy gaan iewers daai kant lê. Hy is een sad parabool, hy sny die x-as, iewers hier onder, gaan hy die x-as sny of net raak, hy gaan hom net raak. So dit is een sad parabool aan die linkerkant van die y-as, en hy gaan hom net raak. En soos jy sien, is dit 'n baie rowwe skets, net om te kan sien, naast en by waar lê hy. So, onthou nou, as ek sien delta is kleiner as 0,
het jy geen x-afsette nie. Delta gelijk aan 0, raak hy. Delta groter as 0, lê hy deur die x-as. Hy gaan meer as 1 x-afsnit hê.